Ouens, daar is raamwerke, maar Bianca gaan ook vir julle sommer wys op die borde, die goedjies waar julle nou moet kyk, en dan sal ek elke keer net vir julle lees en sy gaan af. Ons gaan maar net deur hierdie storieetjie, die man wat in 'n boom geklim het. Die man wat in 'n boom geklim het. Vanmôre het ek 'n klompie rand by my gehad. Ek het 'n jaar gelede 'n jas aan gehad. En vanmôre toe was dit so koud, of was dit gedink het gaan koud wees, trek ek weer die jas aan en toe kry ek R1400 in die jas. Nou, dit lê al 'n jaar in daai jas, maar die jas bly nou daar, maar diene trek ek baie aan. Hier's niks geld in nie. En ek het vanmôre gesê enige ou wat vir my kan sê wie het al in die boom geklim by die laerskool is. Dis ou klein seentjie hier so wat nee, hy weet hoe dadelik. Ek wil dit eintlik vanaand weer gedoen het, as ek bang julle weet nie. Ek wil julle nie in die versoeking stel van die verleentheid stel nie. Maar ouens, kom ons begin. Hier's 10 versies. Ek gaan 'n minuut praat oor die versies en dan miskien 2 minute oor party van hulle. Saggeus, en dit kom uit Lukas 19 vers 1. Lukas 19 vers 1. Bianca wys vir julle, ek lees, ek praat en julle luister en ek lees en ek praat. Maar jy sien, is eintlik 'n boodskap hier uit Almis, eintlik 'n boodskap vir twee soorte mense. Ja, hulle boodskap uit vir die ouens wat nog nooit regtig by die Here uitgekom het nie. Ja, hulle boodskap uit vir mense wat dink hulle is reg met die Here, maar nog nie daar regtig reg is nie. En ja, hulle boodskap uit vir mense wat al regtig tot bekering gekom het, regtig by die Here is, maar hulle sien hier 'n paar goedjies wat hulle moet regmaak. Ek begin met vers 1. Jesus het by Jericho gekom en was op pad deur die stad. As 'n mens na die hele lewe en werk van die Here Jesus kyk, dan sien jy stellings soos hierdie is eintlik baie interessant. Hy was gedurig op pad en baie keer sê hy, hy's gestuur om 'n spesifieke werk te doen en ons dink maar net hy het nou maar net hierop gekom en hy gaan nou maar deur die stad en dis maar iets van hulle lewe. Hy het 'n spesifieke plan gehad, hy het 'n spesifieke doel gehad, hy het spesifieke plekke heen gegaan. Gedurig wys die Bybel ook vir ons dat hy baie noue kontak gehad het met die Vader en hy het geweet, hy moet na hierdie of na daai plek toe gaan. En God die Vader ouens het met die Here Jesus 'n baie, baie duidelike doel. Ek weet julle almal ken is Johannes 3 vers 16. Vers 16 sê, want God het die wêreld so lief gehad, dat hy sy seun gegee het, sodat die wat glo nie verlore mag gaan nie. Maar dan in vers 17, wat eintlik 'n wonderlike vers is. Sy doel met die Here Jesus was nie om iemand te veroordeel of die wêreld te veroordeel nie, maar sy doel met die Here Jesus is om mense te red. Jy sien, dis God die Vader se doel nog altyd. Ek het net nog gesit en dink en baie gesit en dink en ons wonder maar, hoe kan die Here dan nou eintlik iemand lief hê so Saggeus? Ek wonder baie keer, ons dink baie keer, maar hoe kan die Here iemand soos ek lief hê? En ek het gister gedink, ouens, die Here kan nie anders nie. Want hy is dan liefde. Hy is dan liefde. En ek bid vanaand sodat die Heilige Gees hom saam naby aan jou sal bring, sodat jy sal luister, sodat jy sal hoor man, sodat jy sal sê maar ek is naby die Here en ek ervaar sy Heilige Gees roer my in my hart. In Lukas is daar twee versies wat eintlik die hele Lukas evangelie omspan. Lukas 5 vers 32 sê ek het gekom om te soek nie die regverdiges nie, maar die wat sondaars is. Hier in vers 10 herhaal hy dit weer. Hy sê weer dieselfde daarvan. So ek wil so graag hê die Here moet naby jou kom en dat hy op pad is vanaand weer glo ek. Hy het in die Bybel het hy gehoor en hy het self gesê altyd, ek weet waarheen om te gaan, ek weet wat om te sê en hy sê spesifiek sê hy by tye plekke, ek weet hoe om dit te sê. Ek glo regtig die Here te woord vir elkeen van ons en hy wil met elkeen van julle praat. 'N Mens moet jouself oefen om te hoor wat sê die Here. Jy moet jouself, die binnewêreld van jou moet jy oefen. Jy moenie dat jou binnewêreld al hoe dooier word nie. Jy moenie dat jou binnewêreld al hoe moeger word nie. Jy moet dat jou binnewêreld opgeskerp wees, sodat jy kan mooi hoor wat sê die Here. Ek gaan hier 'n kursus aanbied oor die Heilige Gees net na die lang naweek Bianca. Daar is 'n lang naweek in 8-9 September. Ek dink dis die 13de, die 15de en die 18de. Ons gaan hierdie kursus doen, sê nou maar op 'n Dinsdag aand, dieselfde een op die donderdag aand, dieselfde een op die Sondagmiddag.
tussen 5 en 6. Na 5 uur kan jy koffie drink en beskuit, dan kan jy weer hiernatoe kom as jy wil. Maar ek het hom spesifiek 3 keer gemaak, maar as jy selfe kursus, so dat die ouens wat net Dinsdag kan kom, kom net Dinsdag. En of nou net 40 ouens is, maak nie saak nie. Ek wil net sê, almal moet eintlik mooi leer, hoe praat die Heer? Hoe werk die Heer met sy Heilige Gees? Het ek sy Heilige Gees? Het jy sy Heilige Gees? So ek wil julle graag herinner die 13de Augustus. Nou gaan ons by die volgende versie. Die volgende versie, vers 2, gaan ons nou aan met Zaccheus se storie en ons hoor nou mooi wat sê hy. Daar was 'n man met die naam Zaccheus. So dis 'n spesifieke ou met 'n spesifieke agtergrond, spesifieke familie. Ja, die hoof van die tollenaars. Hy was die hoofman van die tollenaars. As jy nou dink oor hierdie man se gees, dan wil ek wil net vir julle mooi sê, hierdie ou het net soos elkeen van julle 'n spesifieke agtergrond en 'n spesifieke opvoeding. Hy het groot geword, lyk dit my, met mense wat aan die Here behoort het, want die Jode het dikwels hulle mense, hulle kindertjies wat groot geword het, het hulle naam gegee om te sê, Here, dit is my droom. Dis die droom wat ek het vir hierdie seentjie van ons. En Zaccheus beteken die goeie man. Die goeie man. So hierdie ouens het uitgesien dat hulle seun 'n goeie kind en 'n goeie man sal word. Dit het toe nie so uitgekom nie. Hy het 'n tollenaar geword. Hy was die hoof van die tollenaars. Hy was 'n ryk man. Sy lewe was geestelike mislukking. En ja, dinge het nie vir hom lekker geloop nie. En ek dink in sy ouers was daar 'n hartseer. Maar hierdie verhaal wys, dit maak nie saak waar staan 'n ou met die Here nie. Dit maak nie saak waar staan jy met jou lewe nie, dat die Here kan 'n mens se hele lewe omdraai. Die Here kan soveel doen in 'n mens se lewe dat jy jouself daarvoor oneindig verbaas. Hoor nou mooi. Hy het geprobeer. Dis my so snaakse woord hierdie. Hoekom sê hulle net hy het probeer nie? Hy het geprobeer om Jesus te sien. Hoor nou mooi. Maar weens die skare, honderde duisende mense om Zaccheus, almal opgewonde, almal kyk na hierdie nuwe rabbi, hierdie nuwe predikant wat hier rondloop en praat, maar hy kon nie, omdat hy te kort was. Hy kon nie boor die mense gekyk het nie. Hy was te kort en hy kon nie 'n mooi blik op die Here Jesus kry nie, maar hy wou graag. Hy wou graag met die Here Jesus as het ware net so om hom van 'n eentjie af sien. Daar was 'n ding in sy hart. En ek hoop dat ek praat in jou hart ook op so 'n manier dat die Heilige Gees vir jou sal kry dat jy sê, "Maar ek wil ook die Here sien. Ek wil ook die Here vir weer 'n keer sien." Dalk het jy lanklaas in jou lewe regte kontak gemaak met die Here en dan moet jy vanaand weer kontak maak met die Here. Maar die Heilige Gees het hierdie ou getrek om te kyk. En weet julle wat is vir my interessant, daar was 'n ander man wat ook 'n tollenaar was. Hy was nie 'n hooftollenaar nie, maar daar was 'n ander man wat ook 'n tollenaar was, wat heel wat vroeër as hierdie tollenaar ook by die Here Jesus uitgekom het. Sy naam was Matteus. En ek dink, ek verwonder my, het daai Matteus nie dalk met Zaccheus gepraat nie? Het hy nie dalk vir hom gesê, maar ek het hierdie ervaring en hierdie ervaring gehad nie. En daar is my dadelik in 'n les. Elkeen van ons is amper in verskillende beroepe, verskillende situasies, en jy wil graag 'n getuienis wees. Jy wil graag vir iemand iets sê, maar jy weet nie eintlik wanneer, waar en hoe nie. Kies die ouens wat in dieselfde lewenswêreld as jy is. Vertrou die Here vir mense wat in dieselfde lewenswêreld as jy is en praat daar. Want daar die ervaring en daar kan hulle ook hoor en hulle is ook op daardie stadium. Maar kom ons kyk net, Matteus sê, nee, hier's baie mense. Die mense is voor my. En jy sien ook dalk baie mense om jou partykeer en jy steur jou aan al hierdie mense om jou. Maar hierdie ou het hom op die ouend nie aan die mense gesteur nie, ouens. Hy was ook te kort gewees. Ek is ook 'n kort ouetjie, dit klink vir my, hy was nog korter as ek. Kort jy, baie van hulle is maar eintlik kort. So hy het hierdie uiterlike probleme gehad, maar hy was gedetermineerd. Die Heilige Gees het vir hom gedetermineerd gemaak. Daar's 'n branding hier binne in sy hart. Hy verstaan dit nie regtig nie, maar hy wil die Here sien. Nou hier gebeur iets wat in die Bybelse wêreld baie belangrik is. Die God, die ons hemelse Vader, luister mooi ouens, ek wil nie julle met dit vergeet nie. God die Vader is soewerein. Hy besluit, God besluit. Hoe word mense kind van die Here? En hoe nie?
En een van die dinge wat loop, soos 'n duidelike lyn deur die Bybel, is dat die Bybel sê, die Here sê, ek en jy het 'n verantwoordelikheid. Da's nie so waar dat ons soos daai jolkies by ons huis is, wat maak soos hulle wil nie. Ek en jy het 'n verantwoordelikheid. En ouens, die Bybel is baie sterk daaroor, as die Heilige Gees met jou kom praat, as die Heilige Gees vanaand te werk in jou lewe doen, dan moet jy reageer. Ons het geen waarborg. Ons het geen waarborg dat die Here môre aand en oormôre aand en die maand dan weer met ons sal praat nie. Die dag as die Heilige Gees met jou praat, dan moet jy kom. Dan gaan daar 'n loslating van krag in jou lewe wees. En dit is wat hier met hom gebeur het. En jy weet, baie van ons ouens het iets binne in ons. Hier's dinge binne in ons. Miskien is dit bitterheid. Miskien is dit allerhande skuldkomplekse. Miskien is dit 'n selfbeeld. Ek weet nie, maar hierdie ou het 'n probleem gehad. Maar dis belangrik dat jy jou probleme sal identifiseer en dat jy sal verstaan en te kan hoor, maar ek het 'n probleem. In vers 4, 5 en 6 is eintlik die kern van hierdie gedeelte. Ek wil net vir julle vers 4, 5 en 6 lees. Vers 4 sê, hy, was ek 4, Saggeus het toe vooruit, het hy gehardloop en klim in 'n wilde vye boom. Hier is iets baie belangrik. Hy het vooruit gehardloop en klim 'n vye boom, om Jesus te kan sien, want hy moes daar verby gaan. Hierdie ou het regtig iets gedoen. Hierdie ou het regtig 'n begeerte gehad. Maar hy doen iets. Hy klim in die boom. En weet jy, op 'n sekere manier, miskien is jy nog nooit die spiraal saam met die Here begin opgaan nie. Maar ek wil net sê, jy moet iets doen, man. Jy moet iets doen, jy kan nie net sit nie. En nou sal dinge regkom nie. Die geestelike wet is, ons moet iets doen. En ek weet nie wat is boomklim in jou wêreld nie. Ek weet nie wat is dit om in 'n vye boom op te klim nie, maar vandag as jy die stem van die Here hoor, dan moet jy gereed wees en dan moet jy reageer. Daar lê seker groen kaartjies tussen hulle. As die Here met jou praat, dan moet jy daai groen kaartjie vat en met hom bid. Dan moet jy hom bid en moet jy sê, Here, asseblief help my in die naam van Jesus. En hier gebeur die ding nou eintlik. En die ouens, as jy net hier kan raak sien, hoeveel verrassings is hierso. Want ek dink daar's baie foute en foutdenke, denkfoute oor die Here Jesus Christus. In vers 5 sê hy, toe Jesus by die plek kom, kyk hy op en sê vir hom, Saggeus, kom gou af, want ek moet vanaand by jou huis gaan. Hierdie is 'n baie, baie pragtige versie. Nou, Jesus nou. Die Here Jesus maak nou kontak eintlik met Saggeus. Saggeus het gedink hy is weggesteek. Saggeus het dalk in deur die blare so het hy afgekyk onder toe. En nou is skrik Saggeus dalk. Hier gaan staan die Here Jesus stil. En jy dink ook dalk jy is weggesteek al sit jy so tussen 'n klomp mense dink jy is weggesteek ouens, maar die Here Jesus is wonderlik. Hy sien ons almal, hy ken ons omstandighede, en dit moet ons nie laat terugduins nie, hy wil jou help, en hy gaan staan, ek dink hy gaan staan, en toe gebeur hier 'n klomp wonderwerke. Onthou nou, hierdie man was die hoof van die tollenaars, amper nou soos as hierdie staatskaping kroeks sien, nie? Party van ons net groter kroeks as ander, en in daardie dag was hierdie ouens ook kroeks, hierdie hooftollenaar, was hy oor 'n klomp tollenaars, en hy het nou vir hulle goeders laat meer betaal en laat meer eis van die mense langs die pad. En die Jode het hulle gehaat en hy was een van die Jode. En nou is hy so saam met hierdie klomp Romeine dat hulle kon dit nie verstaan nie. En nou gebeur hier 'n wonderwerk en niemand wil by Saggeus wees nie. Niemand wil met so oud, hier kom 'n verrassing en nou gaan die Here Jesus staan. En hy staan nie net, hy kyk op, hy weet van hierdie man in die boom. Hy weet van jou wat hier sit vanaand. En hy kyk op en die wonderlike ding, die verdere ding is, hy steur hom aan hierdie man. Hy praat met hom. En nog mooier is, hy ken sy naam. Dis vir my 'n geweldige wonderlike ervaring, dat ek vir julle allemaal kan sê, die Here ken jou naam.
Al het jy nog nooit naby aan die Here gekom nie, die Here ken jou naam vanaand. En hy sê vir hom, klim gou af. Klim gou af, die Here, ouens, jy sien partykeer sê mens, nee maar, ek sal myself eers gaan regmaak. Nee maar, ek sal self eers hierdie dinge moet gaan regmaak. As jy wil kom, jy nou kom. As jy wil kom, moet jy kom. 'N Mens maak nie reg en dan kom jy eers na die Here toe nie. Mens kom eers na die Here toe en saam met die Here maak jy dinge reg. Hy sê klim gou af, klim gou af. En die Here Jesus, wat nog interessant is, nog 'n verrassing is, hy soort van befriend hom. Hy sê vanaand wil ek by jou by die huis gaan. Kyk, hier sommer 'n klomp verrassings, man. Die eerste een, hy staan stil, hy kyk op, hy praat met hom, is 3, hy ken sy naam, is 4, hy sê, jy moet gou klim, jy moet nie afstel nie, baie van julle het al baie seëninge verloor met die Here, as die Heilige Gees met jou praat, dan maak jy dit eers dood, net sal môre oor môre, van uitstel met die Here is erger as afstel, en hy maak hom vriende, omtrent 5-6 verrassings wat hier is, en jy moet vinnig afkom, jy moet afkom, die Here het, hy het afspraak met jou. Ek wonder hierdie oomblikke, wat het gebeur in die geesteswereld. Weet julle, hier, in hierdie paar sekondes, wat die Here Jesus vir hom so kyk, en ek glo het hom in die oë gekyk, en sy gees het vir hom gekyk, hier gebeur iets in die geesteswereld, wat ek so graag wil hê moet met jou gebeur. Dat jy ook vol in die oë van die Here Jesus kan kyk, man. Dat jy ook kan regtig kyk, maar hier waar jy sit, hy kyk na jou. Maar hy kyk met goeie oë na jou. Hy kyk met guns oë na jou. En die Here Jesus sê vir hom, kom vinnig af, man. Ek wonder hoe, wat het aangegaan in die Here Jesus se oë. Ek wonder wat was in Saggeus se oë. Ek wonder hoe voel hierdie twee mans oor mekaar. Ek dink Saggeus was baie verbaas. En hy weet nie hoe om te praat en hoe om te praat nie. Maar Saggeus sou die wonderlikste ding ervaar van sy hele lewe wat hy nog ooit kan ervaar het. Jy sien, Christenskap gaan nie oor 'n klomp etiese reëls nie. Hoor mooi ouens, luister mooi. Christenskap gaan oor iemand. Dit gaan oor Christus Jesus. Dit gaan nie oor 'n klomp reëls. Jy moenie rook nie, jy moenie drink nie, jy moenie jou brandewyn wat se goeters? Wurms. Doodmaak nie. Dit gaan oor iemand. Dit gaan oor iemand. En dis die Here Jesus. Wat hier interessant is, as ons net aangaan, het jy die Here Jesus gewys waar hy daar staan. Baie dankie. Nommer 6 sê, hy het toe gou. Here Jesus sê vir hom, onthou julle, gou moet jy afklim. Nou staan hier, hy het toe gou afgeklim, iets baie mooi. En Jesus met blydskap ontvang. Want jy sien, hierdie ou het baie geld gehad, maar hy het gekom by 'n plek waar het nie meer vir hom tevredenheid gegee het nie. Want hy het ook gesien, hoekom hy gou afgeklim het, jy sien ouwens, daar sit hy in die boom, hier staan die Here Jesus. Daar sit hy in die boom, hier staan die Here, maar die Here Jesus kon vir hom niks gedoen het, as hy daar bly, wat hy bly nie. Ek dink as hy daar gebly het, hy wil nie afgekom het nie, dan die Here Jesus, maar net weer aangegaan. Nou was het maar net weer 'n ander dag, wat ek 'n mooie posisie gehad het om te sien. Maar hy moes afkom, om iets te kon ontvang. Maar is my so mooi, kom af, hy ontvang die Here Jesus. Hier staan, hy ontvang die Here Jesus met blydskap. Ek wil so graag hê, jy moet oordeel, man. Jy moet kies, jy moet nou kies. Wil jy ontvang? Sal jy ontvang? Wat sê jy, Here Jesus, hier is ek. Want die Here Jesus is 'n soeker God. Hy's 'n soeker God. Reeds hier in Genesis 1 soek God die Vader na Adam en Eva. Hy soek hulle. Hulle het hom nie gesoek nie, die Here soek jou vanaand. En hy het eerste besluit, hy soek jou vanaand. En dis vir my wonderlik, man. Die Here sê op die ouend aan die kruis, wil hy eintlik sê, ja, maar hy het in ons plek gelewe, in ons plek gesterwe. Ouens, hier vind verskriklike dinge plaas. Hier tussen die Here Jesus, terwyl hy afkom, lig kom in die plek van duisternis. Lig en vreugde en aanvaarding. En al hierdie dinge, en 'n mens wil jou so altyd voor ander mense self aanvaarbaar maak. Maar die Here Jesus wys hier vir hom sommer dadelik, ek aanvaar jou net soos jy is. En hy vertel, hier kom nuwe lewe. Hier gebeur iets verskrikliks. En ek wil so graag hê die Here moet vanaand vir jou en jou hart sag maak, sodat jy kan sê, Here, asseblief. Here, asseblief. Ouens, met wie praat die Here?
wat vir jou sê, kom af van jou boom af. Miskien het jy nog nooit afgeklim nie, nog nooit nie. Of jy het nou later in jou geestelike lewe op een of ander manier deur mense of deur iets binne in jou wat jou keer, sag gees het twee goed buite om gehad en dit was die mense wat so lank was en hy was te kort geweest. Miskien het jy iets binne in jou wat jou keer, maar jy sit ook vanaand eintlik geestelik in 'n vyeboom. Miskien moet jy kom. En Saggeus sou geweldige geestelike krag gekry het. Saggeus sou opgewondenheid gekry. Hy sê hy ontvang hom met blydskap. Ek wil net vir julle sê in Psalm 23 in die nuwe vertaling die is daar so mooi teksie wat staan en God ontvang mense met blydskap. Ontvang mense, hy sê ontvang Here man. Hy sê ontvang Here en dan kry mense weer nuwe krag en nuwe hoop en nuwe vrede. En die Here wil dit so graag vanaand vir jou ook gee. En die Here wil vanaand vir jou ook in jou hart kyk en vir jou sê hy wil jou help. Dis nie lekker om op jou eie stome Christen te wees nie. Mens moet 'n fontein hê van binne af. 'N Fontein van binne af wat vir jou help dat jy maklik kan krag hê. Ek weet nie, ek het dit nie vir almal vertel nie, maar ek sukkel die afgelope 2 jaar. Ek word al hoe moer, gouer. Ek onthou nie hierdie Kersfees nie, die vorige Kersfees, hier so klein opdrannetjie van 5-3, vorige Kersfees kom ek so op, ek is sommer moeg, hier is nou 2 dienste niks, ek is 'n ou man, en ek gaan die hele jaar so aan, en toe nou die dag, ek gaan nie al die stories vertel nie, toe val ek sommer, en toe gaan ek nader aan dokter toe, en toe wil hulle na my hart kyk, toe sê ek, dokter sal nie in my hart, toe dwing dat een man my met baie mooi woorde om maar te gaan. En toe gaan ek by die dokter en hulle gaan hierin en hulle kom hier by jou hart uit. Toe sê hulle nie, jete, dit lyk hier so dik vingers en as jy dink soos 'n vierhoekie en hier sulke babbels bloed wat nie kan deurkom nie, jy gaan doodgaan. Ek sê dokter, doen nie goeders wat reg is. Nou sê my vrou, nee, ek het die afgelope jaar bleek, nou het ek weer pink velle, my oë glanster weer of flikker weer en also. Wie wat is my idee? Wie hoekom praat ek met jou? Ek wil hê jy moet sê Here Jesus, kom terug in my lewe. En net soos daai dokter op die man 'n operasie is, nie eintlik eers 'n operasie nie, hulle is so slim, maar hulle doen iets, hulle gee vir jou nuwe lewe aan back at 50. En as ek miskien nou in Desember weer na hom toe gaan, dan maak hy my back at 40. Al wat vir my dan 'n probleem is, wanneer gaan ek eendag aftree? Ouens, kom na die Here toe, man. Die Here wil vir jou goed wees. Dis vir my so 'n wonderlike ding as 'n mens kan kom by die plek waar jy in die oë van die Here Jesus vaskyk. Met wie praat die Here? Kom ek vertel julle nog 'n dingetjie. Ek het, voor ek tot bekering gekom het, ek het eerst tot bekering gekom toe ek 31 was, maar voor dit, die man sal seker ken, jy kry sulke gewone buitebande by karre, dan kry jy die speciales, die Michelins, dit is 'n baie mooi band, en ek steel by 'n ander man wat 'n bandeplek het, 2 Michelins, en ons is allemaal op pad Kimberley toe van Hartswater af, en ek dink, nou as hulle my vang, so ek in die moeilikheid, ons ry by Warrenton verby, ek ry vinnig stasie toe, ek sit op die passasierstrein, ek ry Kimberley toe, saam met hulle allemaal, toe ons terugkom weer by die huis, toe sien ek die man loop al om my kar, hy weet toe, ek dog, loop maar, jy sal niks kry nie, maar, ons was daar by die klein kerk, toe preek ek oor die 10 gebooie, en toe ek hier by nummer 8 kom, die week voor die tyd, toe ek voorberei, toe staan die Here reguit voor my, en hy kyk so Saggeus in my oë, en hy sê, wat van hy Michelins wat hy gesteel het, en my nou nie dink, dis my enigste sonde nie, en die ander gaan ek mos nie vertel nie, en, ek wil vir die ouens spreek in die kerk, jy mag nie steel nie, maar jyself, hier staan die 2 Michelin bande voor jou oor die hele tyd. En ek bel die ou.
sê vir hom, ek is jammer, ek het so 5 jaar, 7 jaar terug, ach, ek weet nie hoe lang was dit, misschien was dit 10, 12 jaar terug, ja, ek dink het was eerder 12 jaar terug, het ek by jou 2 Michelin bande gesteel, ek wil net kom sê, ek is jammer, ek vraag verskoning, asseblief vergewe my, en toe vraag ek iets wat ek miskien nie moes gevra het nie, ek sê, nou kan ek jou maar terugbetaal vir die Michelins, hy sê, ja, ek sê, wat sal dit kos, hy sê, hulle prijs nou is dit, toe moet ek 12 jaar daarna, jy verstaan, sy prijse moet ek toebetaal, wat ek eintlik net probeer sê is, moet nie toelaat, dat Michelins jou leven verstop nie, moet nie hardkoppig wees, as die dokter vir jou sê, jou aard is vir nou, jy het moeilikheid, as die Heilige Gees vanavond vir jou sê, ek het vir jou nuwe lewe, ek het vir jou vars lewe, dan moet jy daaraan gryp. En almal, dit werk altyd so ouwens, en dit sal met julle ook so werk, dit werk altyd so hier in vers 7, jy kan nie vers 7 glo as jy dit sien nie, hy sê, almal wat dit gesien het, want almal sien wat die aangaan, almal wat dit gesien het, het beswaar gemaak en gesê, hulle eintlik teen die Here Jesus, hy gaan by 'n sondaar man thuis. En as jy vanaand 'n kwaliteitsbesluit maak vir die Here, daar sal iemand wees wat iets te sê het. Daar's altyd nerds rondom 'n mens. Daar sal iemand wees wat iets daarteen sê. Daar sal iemand wees, maar hierdie tyd, toe die mense so teen hom gebreek het, toe daar klaar iets gebeur, weet julle hoekom verkoel hy so maklik? Nie omdat jy sleg is nie. Jy verkoel omdat jy nie wil uitstaan vir die Here nie, omdat jy skaam is vir die Here. Dis hoekom jy verskoel, dis hoekom jou lewe, jou vel nie meer pink is nie, en jou oog glinster nie, jy kry nie die vrye vloei van die Heilige Gees nie, ouwens. Jy moet nie skaam wees vir die Here Jesus nie, wat hier gedoen is, wat hierdie ou hier staan, hy sê, Sagee staan op, ek is nog klaar sommer by die volgende vers, die wys vir hulle, Bianca, vers 8 sê, Sagees praat, en Sagees praat openlik, ons moet leer om openlik te praat, een van die grootste probleme van die Christenkerk, van Christenmense, soos julle vanavond hier sit, is te skaam om oor die Here Jesus te praat, soek vir jou iemand, soek voor die tyd man, dink voor die tyd met wie jy gaan praat, dink voor die tyd wat jy gaan sê, dis gewoonlik wanneer my sommer so praat, dat jy baie foute maak, ek het baie keer voor ek by plekke gekom het, ek was diep in die wêreld man, hoe moet ek nou leer bid vir mense, nou wil ek nog 'n predikant word, toe ek altyd voor ek gegaan het, bid hier toe, dan bid ek, en ek, Here, wat moet ek nou bid, dan skryf ek my gebed neer, en ek bid om 3 keer hardop, en so, dan kom ek daar, dan kan ek saam bid, so het ek begin bid, maar, jy bid, moet jy bid, en uitstap in jy, en ek het altyd, toe ek tot bekering gekom, met die ouwens ook vir my gesê, ek moet getuig, ek het die godsdienstige ouwens, ek het hulle vir my, ek het die ouwens, wat nog diep in die wêreld was, want weet julle, daai ouens het my die minste probleme gegee. Die een ou kan ek so goed onthou, Willie Dan. Willie het net vir my so gekyk. En toe sê, Jakob, vir jou is dit reg, maar los my uit. En Willie het so ver, ek weet, nooit by die Here uitgekom. Die Here praat met iemand vanavond. Dalk is jy op 'n spiraal. En dalk moet jy hierdie ding nou stop. En die Here Jesus praat hier ook, Sagees sê, luister man, luister, ek gee alles terug, ek gee die helfte van my goed vir die Here, dankie vir julle wat komberse gebring het vanmorgen en vanavond vir allemaal, hy sê, ek gee alles, die helfte van my goed, as ek by iemand afgepers het, dan gee ek het sommer 4-dubbel terug, en die Here Jesus praat, en hy sê, ek aanvaar jou, ek sê vir jou welkom, en die Here Jesus sê, dat redding gekom vir hierdie huis, jy sien die Here Jesus is ook nou in daai huis, en Moesie Mayemani, kan dit nooit uitspreek nie, Moesie Mayemani, sê mos, hy wil hê dan met in elke huis iemand wees wat werk. Sal het nie wonderlik wees, as ons in elke huis in Bloemfontein, iemand kan kry wat die Here ken nie, in elke huis iemand kry wat die Here ken nie, en laat die ouwens dan sê nie, maar ons is by hierdie huis, ouwens die Here wil jou leven verander man, dis hoekom die Seun van die mens gekom het, dis sy business, dis sy besigheid, dis sy visie, ek lees om vir julle, vers 10 sê, wys om vir julle, die Seun van die mens het gekom om te soek en te red die wat verlore is,
En as hy jou gevind het, dan wil hy saam met jou ander mense soek. Ek wil hê ons moet net so sit, dan moet julle net so, ek wil hê Adrian moet vir ons 'n liedjie daar speel, Debbie. Hy gaan dan vir ons sit en ek hoop Adrian stel hom dat julle die woorde mooi kan hoor. En miskien 2 minute en dan gaan ek 'n uitnodiging maak. So jy weet of jy nou waar is, maak nie saak nie. Maar ek voel altyd maar as ons net die ys kan breek. Wat is my sien die kerkskamers vir die Here? Hoe gaan jy daar buitekant wees? Oké, okay, baie dankie. Luister mooi hier. Hier's 'n mooi liedjie vir julle. Why me, Lord? What have I ever done to deserve even one of the pleasure I've known? Tell me, Lord, what did I ever do that was worth loving you for the kindness you've shown? Lord, help me, Jesus, I've wasted it so. I know what I am. But now that I know that I needed you, so help me, Jesus, my soul's in your hand. Try me, Lord, if you think there's a way. Dankie jou, Adrian. Laat hom maar speel. Staan nou Willie voor my en ek wil graag vir julle nou Willie voorstel. Hy is vir julle help vanaand. As jy iemand van julle is wat gebed nodig het, jy wil hê iemand met jou help, hier sou Willie. Hy sal reël dat daar mense daar staan, hierdie kant staan. En as jy te skaam is, vat jy 'n groen kaartjie wat daar tussen die banke lê. En dan lees jy hom en jy bid hom en jy vra die Here moet vir jou help. Al lees ek 'n groen kaartjie, is een kant Afrikaans en die ander kant Engels. Maar ons gaan hierna gaan ons sing o Heer my God hoe groot is U. Ek wil so graag hê jy moet dit met 'n nuwe entoesiasme met 'n nuwe in Jesus terwyl ons sing dan ontvang jy hom. Jy sê Here, ek wil U ontvang, maar U is ook 'n ontvang God. Ek ontvang U, U ontvang my. So terwyl almal se oë toe is, ek wil net eers vir julle bid. Vader in die naam van ons Here Jesus. Ek bid nou Here dat U die ketTINGS sal breek. Dat U die ketTINGS sal breek wat mense vashou. En by Saggeus was dit dalk lank geld. By party van hierdie mense is dit dalk alkohol. Dis dalk eie ek. Dis dalk hoogmoed. Dis dalk ons weet nie wat nie Here, maar ons dankie Here Jesus dat U alles kan breek en dat U ons kan vasmaak met die toue van liefde aan Uself. Nou terwyl ons so sit, ek gaan jou nie vra om vorentoe te kom nie. Ek wil net hê jy met die ys breek om te sê hier is ek Here, ek klim af uit die boom uit, ek kom na U toe, daar links bo op die galery, jy steek net jou hand hoog op en laat sak jy hom weer. Ek gaan nie vra om af te kom nie, ek wil net hê jy moet net wys vir die Here en vir Willie. Luister, ek stel belang. Is daar mense? Daar's 5, 6, 7 daar op die linkerkant. Die Here seën vir julle man, welkom. Kom nou na Willie toe net nou. En dan julle regs na bo op die galery as jy vanaand sê Here, hier's ek, ek wil afklim. Want ek het ergens in 'n vye boom beland. Ek was eens op die tyd hier by die Here op die grond, maar nou sit ek op 'n vye boom. Steek op jou hand hoog of jy moet die eerste keer afklim. Maak nie saak. Steek jou hand op en sê ek wil hê ek wil vir jou bid. Daar's nog so 3 ouens. Die Here seën, baie welkom hier links van my en Willie. Links van jou, almal van julle wat sê Here, hier's ek in die naam van Jesus. Dankie Here Jesus dat U in my lewe wil inkom. Dankie dat U by my boom kom stil staan het. By my stoel kom stil staan het vanaand. En lig jou hand hoog op en laat sak jy hom weer. Hier's nog so 10. Nou hierdie kant. Hierdie kant aan ons regterkant, julle linkerkant. En jy wil vanaand ook sê, jy wil erkenning gee aan die Heilige Gees wat in jou hart gewerk het. Sê hier's ek Here, help my asseblief. Ek klim af uit my boom uit. Steek jou hand hoog op en sak.
Wil jy sê jy's 'n hele paar? Ag, wil ek skuis. Ek kry net nou vir ons 'n mikrofoon. Wil jy gaan vir ons 'n mikrofoon kry? Dan gaan hy vir ons bid. Hy gaan vir julle 'n gebed van seën. Wil jy seën hierdie ouens, man? Ouens, weet julle, in die Bybel staan daar die Here Jesus. Hy sê in Lukas 15 sê hy, as een mens gevind word, is daar blydskap in die hemel. Hier was vanaand seker maklik 10, 20, is amper 30 mense. Kom ons wees ook bly, man. Ons sê dankie, Here. Baie dankie, Here. Ons laat Willie vir julle bid. Dankie. Kom ons sluit die oë, Willie. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons sê vir dankie vir dit wat U hier doen. Here Jesus, dankie dat U gestop het by sy gees, by sy boom. En Here, so kom stop U ook vanaand by elke persoon wat sê wat sy hand opsteek het en selfs die wat nie al hand opsteek het en U wil kom stil staan by elkeen van ons, Here. En selfs al is dit vir ons moeilik om by uit te kom, Here, U maak dit vir ons maklik, Here. U kom na ons toe. En ons is opgewonde vanaand, Here. Dankie dat U vir ons lief is. Dankie, Here, dat U vir ons gekom het. Dankie dat U ons kies, Here, en dat ons vanaand die geleentheid het, Here, om U te kies. En ek bid so vanaand, Here, dat U hierdie ding in ons hart sal vasmaak. Soos Dominee dit ook sê, Here, ek bid dat U die ys sal breek, Here, dat ons, Here Jesus, dat ons aan U sal vashou. Hierdie ouens wat vanaand die commitment net weer maak, Here, dat hulle aan U sal vashou, Here. Dat U hulle mooi sal vashou en hulle sal beskerm en Here, soos Debbie ook nou gesê het, Here, U het ons so gemaak dat U vir ons vervulling bring. En Here Jesus, dat U vir hierdie ouens so sal vervulling bring. Heilige Gees, ek bid dat U so sal werk nou. Mag U vir hulle iets so kom wys soos U vir Saggeus aanvaar het, Here Jesus, mag U so net nou iets daai kom vasmaak in ons hart, dat U ons aanvaar, dat U vir ons lief is, dat ons goed genoeg is by U, en dis om U ook kom sterf het. En ek bid so vanaand, Here, vir hierdie ouens wat dit kom doen net vanaand, dat U dit sal kom vasmaak, Here, in Jesus naam. Amen. Amen. Wil U het vir my iets baie moois gesê. Hy sê, Here, dankie dat U vir dit vir ons maklik maak. U kom na ons toe. Jy sien, hy kom na Saggeus se vye boom toe. Hy kom na jou stoel toe. Hy kom na jou toe en sê, hier is ek.